Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons kyk weer vandag in die woord in en ons sien Jesus daarin raak en ons sien onsself in hom raak. En die Heilige Gees transformeer ons van heerlikheid tot heerlikheid om die persone te wees wie ons geskep is om te wees, en die areas in ons lewe wat nie in lyn is met daardie beeld nie, in lyn te bring, te snoei waar dit nodig is. Ons is vandag by Genesis hoofstuk 29. En my tema vandag is liefde maak werk maklik. Genesis 29 vers 20 sê die volgende: Jakob het toe 7 jaar gewerk om Rachel as vrou te verkry, maar hy het haar so liefgehad dat dit vir hom soos 'n paar dae gevoel het. Jakob moes 7 jaar werk vir Rachel om haar as sy bruid te kry. 7 jaar wag voordat hy met haar kon trou. Dis 'n lang tydperk. Maar ons lees hier dat omdat Jakob so lief was vir Rachel, daai 7 jaar se werk en wag vir hom soos 'n paar dae gevoel het. Dit was vir hom effortless gewees. Daai selfde beginsel geld vir jou en my verhouding met God en ons godsdiens, as ons dit nou so wil sê. Ons godsdiens is nie werk nie. Ons gehoorsaamheid is nie moeilik nie. Ons geduld is nie ondraaglik nie. Nee, omdat ons in 'n wonderlike liefdesverhouding met ons wonderlike God staan, maak liefde dit vir ons maklik om die goed te doen wat 'n verhouding met God vereis. God het sy Gees, die Gees van sy liefde, in ons harte uitgestort. Hy het vir ons nuwe harte gegee. Ons godsdiens behoort nie vir ons lank en uitgerek en moeilik en vervelig te wees nie. Liefde vir God maak dit vir ons moontlik om ons lewens neer te lê en die goeie werke te verrig waarvoor hy ons vooraf bestem het. As jou godsdiens vir jou 'n las is, gaan kyk bietjie of dit vanuit 'n plek van liefde uitkom. Want as dit vanuit 'n plek van liefde kom, as dit vanuit 'n verhouding met God kom, as dit vanuit 'n ken van God is, dan is dit effortless, dan is dit lekker, dan is dit maklik, want dit vloei van binne af buitentoe. Kom ons bid saam. Jesus, ek het U lief. Dit is 'n vreugde vir my om lewe saam met U te lewe en om my lewe vir U te gee. Amen. Deel hierdie met iemand, kry nog mense om hierdie video saam met ons deur te werk en om hierdie pad saam met ons te stap. En ons sien mekaar weer 'n volgende keer.